nie een mens in hierdie wereld wat nie een goeie lewe wil leef nie. Dis nou een lewe waar jy vrede en rustigheid het. Meeste mense leef ongelukkig nie so'n lewe nie. En baie keer is ons en die dinge wat ons doen deel van die probleem waarom ons nie so'n lewe leef nie. Hallo, ek is Risa van Nader in Eenvoud. Vandag wil ek 4 dinge met jou deel waarvoor jy nee kan sê om jou te help om 'n lewe te leef waar daar meer rustigheid en vrede is. Nommer 1. Om jou te bekommer. Jy het seker al iemand hoor sê dat om jou te bekommer dieselfde is as om op 'n wiegstoel te sit en wieg. Jy doen iets, maar jy kom nêrens. Dis baie waar. In Matteus 6 se laaste gedeelte, waar Jesus onder andere oor kommer praat, sê hy: "Wie van julle kan, deur om te bekommer, een el by sy lewe voeg?" In dieselfde gedeelte in Lukas 12 voeg hy by: "As julle nie eers so klein dingetjie kan regkry nie, waarom bekommer julle julle oor die res?" Ons sien dus dat, om ons te bekommer, 'n nuttelose oefening is. Dit verander nie die situasie nie. Dit gee jou nie antwoorde en oplossings nie. Om die waarheid te sê, dit maak jou eerder net moeg en partykeer sommer siek ook. So, as jy 'n rustige, vredevolle lewe wil leef, sê nee vir kommer. Leer jouself eerder om, soos Jesus ons in Matteus 6 leer, op God te vertrou om vir jou te sorg, soos hy vir die blomme en die voëls sorg. Nommer 2. Om in vrees te leef. Het jy al opgelet dat daar eintlik nooit goeie nuus op die nuusprogramme uitgesaai word nie? Meeste, indien nie alles wat ons op die nuus hoor, in die koerant lees en soms ook op sosiale media sien, is eintlik net slegte nuus. Dis asof joernaliste gaan soek na die wreedste, seerste, akeligste dinge wat in die wêreld gebeur, en dan daaroor berig. En dit terwyl daar miljoene wonderlike, mooi en goeie dinge is, wat ook in die wêreld gebeur, en waaroor hulle kan berig. En wat maak al die slegte nuus wat mense hoor? Dit maak hulle bang. Onthou jy hoe bang almal was aan die begin van die pandemie? Al wat ons toegehoor het, was berigte oor hoeveel mense siek word en hoeveel doodgaan. Vrees in 'n mens se lewe lê jou lam, beïnvloed jou geloof, jou siening van die wêreld en jou verhoudinge met andere, om maar 'n paar te noem. Maar God het nooit bedoel dat ons in vrees moet leef nie. Een van die dinge wat die meeste in die Bybel staan is die woorde: "Moenie bang wees nie." As jy dus 'n lewe wil leef waar jy meer rustigheid en vrede het, sê nee vir vrees. As dit beteken jy moet ophou nuus kyk en koerant lees, maak dan so. Onthou, dit wat 'n mens op fokus is wat groei in jou lewe. As jy op die slegte nuus gaan bly fokus, gaan die vrees bly groei. Begin eerder om jou hart en gedagtes vol te maak met goeie dinge, soos God se woord. En vra die Here om jou te help om van die vrees wat reeds in jou lewe is, ontslae te raak. Nommer 3. Om jouself met ander te vergelyk. Iemand het gesê, "Comparison is the thief of joy." Hoe waar is dit nie? Wanneer 'n mens begin om jouself met ander te vergelyk, kan dit jou sommer baie ongelukkig maak. Jy sien alles wat hulle het, en jy is jaloers omdat jy dit nie ook het nie. Jy sien wie en wat hulle is, en jy voel minder waardig omdat jy nie ook so is nie. Klink dit vir jou na 'n rustige, vredevolle lewe? Nee, vir my ook nie. Wanneer ons 'n lewe vol rustigheid en vrede wil leef, moet ons ophou om onsself met ander te vergelyk. Net soos kommer, bring dit ons nêrens. Dit gee ons nie wat iemand anders het nie, en maak ons nie wie of wat hulle is nie. Dit maak ons net ongelukkig en jaloers, en laat ons minder waardig voel. Wil jy 'n rustiger lewe vol vrede leef? Sê dan nee daarvoor, om jou met ander te vergelyk. Wees dankbaar vir wie God jou gemaak het, en vir wat hy jou gegee het. En, as daar iets is wat jy omtrent jouself wil verander, werk saam met die Here daaraan. As daar iets is wat jy graag in jou lewe wil hê, vertrou hom om dit vir jou te gee. Nommer 4. Chaos in jou lewe. In Genesis 1 lees ons die aarde was woes en leeg. Daar was basies chaos. Maar toe kom God en hy skep orde. Want sien, hy is nie 'n God van wanorde en chaos nie. En hy het ook nie bedoel dat ons in wanorde en chaos moet leef nie. Ongelukkig leef baie mense elke dag met chaos saam. Daar's chaos in hulle huise, in hulle persoonlike lewens, by die werk ensovoorts. Maar as jy 'n beter lewe wil leef, 'n lewe waar jy rustigheid en vrede het, dan moet jy leer om nee te sê vir chaos.
Begin deur jou huis op te ruim. Raak ontslaaf van die ding wat jy nie meer wil hê nie en wat jy nie gebruik nie. Dit gaan al klaar help om jou rustiger te maak wanneer jy weet jy kom nie na werk na huis toe, waar daar chaos heers nie. Werk 'n plan uit van hoe jy van chaos in jou persoonlike lewe ontslaa kan raak. As jy hulp nodig het daarmee, kry hulp. Wat jy ook al doen, raak ontslaaf van die chaos in jou lewe en sê dan in die toekoms, nee, vir chaos. Hier is maar net 4 dinge waarvoor jy in die lewe nee kan sê. Onthou, dit gaan nie jou lewe in 'n oogwink verander nie, maar dit gaan jou help om rustiger te wees en meer vrede in jou lewe te hê. As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, deel het dan met iemand anders. Geef dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons kanaal vir meer boodskappe. Baie seën vir jou en mag jy begin om nee te sê vir sekere dinge in die lewe, sodat jy meer rustigheid en vrede kan hê.